Shalom almal, Rabbi Dokter. Itzhak Shapira stel hierdie dringende video aan julle vry voor Yom Kippurim. Ek hoop opreg dat jy aandagtig na hierdie video sal luister. Gee noukeurig aandag aan wat ek op die punt staan om vry te stel. Bid veral voor hierdie Yom Kippurim. Ek hoop dat hierdie video waarna jy nou gaan kyk, direk tot jou gees sal spreek oor wat in hierdie vasgestelde dae gebeur reg voor. Ons eie oë. Ek wil begin met 'n stelling wat ek aan julle geskryf het, julle gewaarsku het, in November 2023. Amper 2 jaar gelede in die epiese boek The Fall of Edom het ek die opsies en die moontlikheid geopper dat die Verenigde State van Amerika hulself as die nuwe Edom sal openbaar. Nou weet ek dat baie van julle ontsteld sal wees en aanstoot sal neem hierdeur, veral my Amerikaanse vriende. Ek wil julle daaraan herinner dat ek nie net 'n Israeliet is nie. Ek is ook 'n Amerikaner en ek maak hierdie video in groot benoudheid volgens my begrip van Bybelse profesie. Luister na wat ek 2 jaar gelede in The Fall of Edom geskryf het, toe ek die moontlikheid geopper het dat Amerika die een sal wees wat Israel sal dwing om 'n vredesooreenkoms te sluit wat uiteindelik die uitbreiding van die Abraham-ooreenkomste sal inlei en uiteindelik die finale oorlog sal bring wat tot die koms van die Messias sal lei. Ek het geskryf, die Verenigde State van Amerika was baie swak in die toepassing van geregtigheid in Iran, wat 'n rooi vlag is vir die dae wat voorlê. Kom ons kyk na 'n ander waarskynlike scenario. Die situasie in die Midde-Ooste en die dag daarna. Oplossing vir Gaza sal kwesbaar bly. Die waarskynlike oplossing wat voor ons lê, is 'n internasionale mag wat in alliansie met die Palestynse magte geplaas sal word om die grens veilig te hou. Hierdie alliansie van pro-Palestynse internasionale magte sal 'n koalisie teen Israel skep, wat uiteindelik die finale oorlog sal ontketen. Die vraag is, aan watter kant gaan die Verenigde State staan? Die voortdurende druk op Israel bring groot twyfel. Ek het hierdie woorde geskryf tydens die Biden-administrasie. Ongelukkig word dit nou voor ons eie oë vervul. Ons het vandag na die toesprake van beide ons president en Benjamin Netanyahu gekyk. Net 'n paar oomblikke voor die toespraak moes Benjamin Netanyahu al die Arabiese leiers bel en om verskoning vra. Verstaan jy? Qatar, wat Hamas vandag eenaf gefinansier het, wat direk verantwoordelik is vir 7 Oktober, het nou 'n verskoning van die eerste minister van Israel ontvang. Hierdie verskoning is sonder twyfel deur ons president hier afgedwing. Ons aanskou iets epies en profeties. En as jy na ons kanaal kyk, ek het hieroor geskryf en jou daaroor gewaarsku. Dat die oomblik wanneer Jakob voor Esau buig, slegte dinge op die punt staan om te gebeur. En alhoewel ons opgewonde is oor die sterk moontlikheid dat die gijslaars huis toe kan kom en mag hulle gou huis toe kom, verstaan ons ook vandag die dieper geestelike implikasie daarachter. En ek wil dit vandag vir jou verduidelik deur die lens van profesie. Dit is wel bekend dat die lewe van Jakob 'n spieelbeeld is vir die hele staat Israel. Die werk van die vaders is die teken vir die seuns vir die laaste dae. Net voordat Jakob vir Esau ontmoet het, lees ons in Genesis 32 en dit sê, en Jakob het boodskappers uitgestuur na Esau met 'n boodskap. En wat was die boodskap aan Esau? Hy sê, so moet julle aan my heer, aan Esau, sê, ek het vertoef by Laban en daar gebly tot nou toe. Het jy opgemerk wat Jakob vir Esau genoem het? Hy het hom in Hebreëus genoem, Adoni, my meester. Wie is Edom? Wie is tans die meester van Israel? Vandag kry ons die antwoord sonder enige twyfel. En al is dit dalk ongemaklik vir jou om dit te hoor, het ek nodig dat jy dit hoor. Die meester van Israel is weer eens Esau wie se naam Edom is, wat homself nou openbaar as die Verenigde State van Amerika. Dit maak seer om dit te sê,
Maar dit is ons eie president wat die punt duidelik gemaak het dat hy in beheer sal wees van hierdie internasionale koalisie en internasionale mag en hierdie internasionale beskerming en Israel het vandag gebuig. Het gebuig voor die wil van Esau. Broers en susters, hier is nie neerbuig voor Esau sê vir ons dat iets groters voor ons aan die kom is. En ons het nodig om dit te weet en verstaan, want vandag is die dag waarop Satan gebore is in die wêreld in. Die profeet Jesaja het uitgeroep in Jesaja 59:5. Addereiers broei hulle uit en spinnerakke weef hulle, wie eet van daardie eiers sal sterwe. En as een stikkend gedruk word, bars daar 'n adder uit. Broers en susters, maak nie saak wat Donald Trump vandag probeer doen nie, selfs al dink hy probeer om Israel te red en te beskerm. Daar is vandag 'n waarskuwing vir ons almal. Jy sien die woord hier in Jesaja 59:5, die Hebreëse woord Sifoni. Het dieselfde stam as die woord Safon, wat sê dat die moeilikheid van die noorde af sal kom. Die kwaad sal uit die noorde kom. En hy het die Sifoni gebaar. Wie is hierdie Sifoni? Dis Satan self. Die Ramat sê, wanneer hulle dit doen, wanneer hulle toelaat dat boosheid die land binnekom, sal hulle 'n ander soort boosheid ontwaak, en dit word Sitra de Emota genoem, wat dood op dood oor hulle almal laat kom. Hulle het boosheid wakker gemaak. Vandag, alhoewel dit lyk of iets goeds na die wêreld gekom het, het iets nog groter na die wêreld gekom. En ewel is wakker gemaak, anders as ander ewels wat ons deesdae gesien het. Jesaja 59:7 sê, hulle voete hardloop om kwaad te doen. Hulle is haastig om die bloed van die onskuldiges te vergiet. Hulle planne is planne van onheil. Vernietiging en besering is op hul paaie. Ons kommentator sê hulle vergis hulself in hul denkpatrone en optrede. Soos die eiers van die adder, sal hulle die groot adder baar. Satan self, deur hul denkproses, sal 'n bitter vrug gebore word. Hulle dade is so spinnerak, wat die bloudruk van gaals is. Vandag is gaals gebore, en die wat hierdie vredesooreenkoms eet, hulle self sal sterf. Wie die nasies wat Benjamin Netanyahu vandag gedwing het om hierdie ooreenkoms te onderteken? Wie die wat hul vla oplig en sê, ons doen dit met vrede. Die uitbreiding van die Abraham-akkoorde wat nou oor ons kom, is die eiers wat sal lei tot die geboorte van Satan self. Vriende, broers en susters, ek het daar vol of Edom in groot benoudheid en waarskuwing geskryf om vir julle te sê, die tyd raak min. En vandag 'n nuwe hoofstuk wat 'n groot gif. Volbring bedek soos 'n suikerlekkertjie is aan Israel gegee deur Esau self. En Israel, eerder as om op God te vertrou, het dit ingesluk. Maar moenie 'n fout maak nie. Die Here lag vandag in die hemele en sy hemelse lag gaan binnekort verander in groot toorn oor die nasies. Weet dit en maak jou daarvoor gereed. Soos ons nou die uitbreiding van daardie vredesooreenkomste sien, die geboorte van 'n sataniese Palestynse staat wat voor ons eie oë plaasvind, wees verseker die Messias word voor ons oë vir die wêreld gebore. Kom ons maak gereed vir sy koms. Ek dring vandag by jou aan om die Vol of Edom te lees. Ek vind geen plesier daarin om te weet dat die Here daardie dinge jare gelede aan my geopenbaar het wat nou gebeur nie. Kom ons maak gereed. Die geboorte van die Messias is ook op hande. Kies hom voor Yom Kippurim.